Hallo en welkom by Amersfoort. Ons praat bietjie met Willie van Saailand Agri. Nou, hulle is 'n verder van hierdie feeder masjiene hier agter my. Ons gaan bietjie met Willie praat en hoor hoekom jy moet kyk om feeder op jou plaas te kry. Goeiemiddag Willie, hoe gaan dit? Middag almal. So Willie, my eerste vraag, Saailand Agri. Wie is julle, waar is julle, hoe werk julle? Maar ek is Willie Brits van Saailand Agri. Ons het 'n depot hier by buitekant Ermelo. En ons is nou die nuwe feeder agentskap vir feeder in hierdie omgewing van Mpumalanga, ja. Okay, nou vertel my bietjie, feeder, van waar af kom dit? Hoe werk dit? Hoekom moet ek kyk om 'n feeder op my plaas te kry? Man, feeder het 'n verskeidenheid van produkte en ons pryse is baie goed. Goed, teenoor die ander mark. En ek sê is ons pryse baie kompeterend. Nou op daai, wat het feeder? Wat staan feeder bekend voor? Watse produkte het hulle? Maar ons het van 'n forklifter af tot 'n loader, tot klein loadertjies om hoenderhokke skoon te maak. Ons het klein telehandlers, ons het 'n TLB, ons het iets van alles. So as jy wil, kom sien ons. Nou, sê my gou vinnig, wat beteken die Amersfoort Boeredag vir julle as Saailand Agri en dan die been van feeder? Want oor dit ons omgewing is, jy weet, dis ons omgewing se boere. Ons wil hulle graag diens. Ons wil vir 'n goeie produk in die mark sit. So dit is hoekom ons dit hier kom. Ons gaan Amersfoort doen. Ons wil al die boere in die omgewing sien. So maar Amersfoort is vir ons belangrik. Dit is 'n baie baie goeie gemeenskap. Okay, so julle geniet Amersfoort omdat jy sê dis in julle voedingsarea, dis direk by julle kliëntemark, dis die boere is hierso. Dis vir julle, kan ek sê, daai verhoudingsbou aspek kom vir julle baie deur op 'n boeredag. Nee, verseker. Dis geweldige goeie boere in hierdie omgewing. En ek bedoel, ons hoop hulle kan ons baie goed ondersteun. Nou vir die boere wat nou nie vandag hierso is en die feeder gesien het in aksie nie, hoe kan hulle 'n feeder op hulle plaas kry of selfs net in kontak kom met Saailand Agri? Nee, dis baie maklik. Hulle kan my skakel by 082 807 9275. Ek is daar by Saailand. Ons produkte gaan daar staan. Hulle gaan dit kan sien. Hulle kan, soos die ou sal sê, ek kan aan die tyre kom skop en ek kan sien wat wil hy hê en ons sal hom daar help. Ons het ook dan die dienste kan ons vir hulle verskaf en dan ook obviously die parte saam met dit. So alles is beskikbaar. Okay, so Saailand Agri is, kan ek sê, jou one-stop shop vir enigiets feeder, enigiets landbou in hierdie Mpumalanga Amersfoort area. Dis korrek. Ons doen feeder en dan doen ons ook, ons spesialiseer in tweedehandse implemente, landbouimplemente, iets van alles. Wat jy ook al wil hê, as jy jou implement wil verkoop tweedehands, ek is die ou om te skakel. En dan so van tweedehands verkoop en koop, finansiering, hoe werk dit? Moet ek nou direk, omdat dit 'n tweedehands is, volprys betaal? Kan julle my help met finansiering? Hoe werk daai? Nee, ons het twee in-huis finansieringsmaatskappye wat saam met ons werk. So finansiering is dadelik beskikbaar en as so alles reg is, is die produk joune. Daar sê Willie. Dankie. Dankie baie. Right, dit was Willie hier van Saailand Agri. Hy het vir ons bietjie vertel hoekom jy moet kyk na 'n feeder en hoekom jy moet kyk na Saailand Agri se dienste. Is regtig ware vennootskap vir hierdie area, soos wat hy gesê het. Tweedehandse masjiene, nuwe masjiene, enige masjiene met finansiering net vir julle. Dis die van Amersfoort Boeredag af. Tot volgende keer. Groete.